Hallo liewe vriende, welkom by die week van gebed vir 2026. Die tema vir hierdie week is geestelike groei. Ons gaan 'n bietjie fokus op die geestelike dissiplines die volgende paar dae. Die hoofteks wat ons hanteer is 2 Petrus 1 vers 1 tot 15. Ek lees die kerngedagtes uit daardie teksgedeelte. Wend daarom alle ywer aan, om julle geloof die deug te voeg. Kennis, selfbeheersing, volharding, godsvrug, broederliefde en liefde. Petrus skryf hierdie brief aan gelowiges wat reeds in Jesus Christus glo, soos ek en jy. Met ander woorde, dit gaan nie hier oor hoe om gered te word nie. Dit gaan oor hoe om geestelik te groei. Hy sê, God het reeds alles gegee wat ons nodig het vir 'n lewe wat hom eer. Maar, dan voeg hy iets belangrik by. Hy sê, wend daarom alle ywer aan. Geestelike groei gebeur nie per toeval nie. Dit is doelbewus. Dit is dissipline. Soos 'n boer nie kan verwag om te oes as hy nie plant, natlei en versorg nie, kan ons ook nie verwag om geestelik sterk te wees sonder oefening en toewyding nie. Geestelike dissiplines is nie koue, godsdienstige roetines nie. Dit is 'n lewenskanaal waardeur God se genade vrylik vloei. Dit is die praktyk wat ons harte oopmaak vir God se vorming. Hierdie week gaan ons fokus op 5 kerndissiplines. Maandag, gebed, om in lewende gesprek met God te leef. Dinsdag, Bybelstudie, om God se stem te leer ken. Woensdag, gemeenskap van gelowiges, om nie alleen te groei nie. Donderdag, lofprysing en aanbidding, om God sentraal te stel. En Vrydag, getuienis, om ons geloof uit te leef en te deel. Petrus waarsku ook, as hierdie dinge nie in ons lewe groei nie, word ons geestelik blind en vergeetagtig. Maar, as ons daarin volhard, sê hy, sal ons nie struikel nie en sal ons lewe vrug dra. Geestelike dissipline is dus nie 'n las nie, dis 'n uitnodiging tot 'n ryk, vrugbare en standvastige geloofslewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U alles voorsien wat ons nodig het om geestelik te groei. Gee vir ons die begeerte om doelbewus te leef, om ons geloof te oefen en te versterk. Vorm ons harte hierdie week deur U Gees. Amen.